Wat sê, so vanmôre is die plan om bietjie hier nie. Waar is die visarend? Hierdie boom te kap vanmôre en dan al die gras hier rondom die groentetuin. Lekker hier op Yellow Crane. Ons moet nog die toer doen, maar ek wil eers 'n bietjie skoner maak voor ek mooi video's en al die dinge kan vat. Maar kom ons stap so 'n bietjie af hier nou. Dan wil iets wys. So hier is die koffiebome. Hier so wel in 'n papaya koffieboomrytjie. Daar is nog enetjie. En piesangs. En hier is die groot rye koffiebome, maar hulle het ook so 'n bietjie verwaarloos en het hulp nodig. Maar ja, ons sal hulle kap. Sny hom so in die helfte af en dan die nuwe groei, want die koffiebome dra blykbaar net op nuwe groei. So ja, hoe nieuw. Dan hier is waar die plaas se naam vandaan kom. Is hierdie geel kraanvoëlblom. Maar nou obviously vir die Engelse Yellow Crane Farm. So ja, nie dat dit nou regtig 'n plaas is nie mense, maar kom ons noem dit nou maar 'n plaas. Lekker. Oh, wat 'n lieflike oggend. Ja, die son sal seker ons nou gaan 'n bietjie braai. En natuurlik, daar is my ander plan. Ek weet nie of julle kan sien, daar is 'n ringboom wat moet waai. Ek soek hier daai goed nie. Hy en eventueel daai wattle wat daar is, en hier is nog een wat hier onder wegkruip, en dan obviously hierdie bloekomboom. Maar daar gaan ek experts moet inkry vir daai job. En daar onder is twee mooi geel houtbome, maar hulle sukkel maar daar in die koelte. So ja, voorste op die lys vir môre is 'n drom sny, laat ons al hierdie goed wat ons uithaal kan brand. My chipper kom hopelik oor 2 weke. Dan kan ons kompos maak. Ons het hier skoon gemaak vir 'n paar vrugtebome wat hier moet inkom. Hierdie mangoes soek maatjies. Ja, so nou gaan ons seker hier, sal ons 2 van hulle plant en dan aangaan met daar is 'n moer se pampoen patch hier ook. Ons het nou al genoeg pampoene hier geoes. Vrugteboontjies hier plant en 'n paar hoopies kompos dalk maak. Ek weet nie, ons sal nog hoor wat die baas se planne is. Môre. Hallo Ben. Wat? Môre Ben. Môre Ben. Hallo Ben. Kan jy nog slaap nog? So ja, natuurlik my olyfboompie. Ja, bietjie hartseer daaroor. Blykbaar gaan die olyfbome nie werk hier by ons in die Oos-Kaap nie. So ek wou graag 'n paar geplant het, maar ons los dit nou maar. Clivias, hier is 'n paar baba geelhoutjies. En hier is die sitrusboontjies wat ons gekoop het. Ek dink hier's 2 lemoene en 'n nartjie. En dan nou die mango. Ja, en die res van Marlene se kwekery, 'n paar klein avo boontjies. Ja, so hier is die agterkant van die bos. En daar is die ander een is die ander. Dan kan ek hierdie mango, ag, guava ook mooi snoei, laat hy lekker groei. Maar ja, kom ons kyk hoe vorder ons vandag. Lunchtime update. Die boom is weg. Ons het 'n bietjie braaihout gekry uit dit uit. Maar ja, nou moet ons brushka daar. Hierdie goed chip. As die chipper kom, want my buurman like my nie vandag baie nie. Ou Frikkie was so nice om vir my 'n drom te organise. So ek het 'n drom. En nou brand ons alles, maar dis 'n bietjie van 'n gemors. Ek sal verkies om eerder die goed te chip en dan maak ons kompos vir die groente.